Gebruik jy as 'n werkende ouer nog steeds 'n calculator om winkels mee toe te gaan, om groceries te gaan koop? Nou, ek het ook en ek wil dit glad nie meer doen nie. Ek wil nie meer daai angs hê om te weet, luister, mag ek, wat kan ek koop, wat kan ek nie koop nie. En die wat my nie ken nie, my naam is John Faber, ek is hier van Bloemfontein, ek is 'n werkende pa en ek het besef dat ek wil ophou om met 'n calculator daartoe te gaan. Nie om te worry oor wat ek nodig het om te koop by die grocery winkel nie. Nou, ek het op 'n besigheid afgekom wat binne in 'n boks is, wat ek net 2 ure 'n dag hoef te werk waar ek 'n dollar inkomste kan kry. Nou, as jy net 2 sales 'n maand kan maak, kan jy amper R30,000 maak bo op jou salaris met 'n $900 sale wat vir jou baie, baie bied. So as jy wil weet hoe om 'n ekstra inkomste te kan verdien sodat jy nie 'n calculator hoef te vat winkels toe nie, sit vir my calculator in die comments of stuur vir my 'n WhatsApp, my nommer is in my bio of hier onder my naam en ek deel met graagte 'n gratis PDF met jou en ek kan jou uitnooi na 'n gratis klas toe ook.